Liewe Heksie en die was. Elke jaar wanneer koning Rosekraas verjaar, gee hy 'n groot partytjie in sy paleis. Al die kabouters van Blommeland gaan na die partytjie toe en Liewe Heksie natuurlik ook, want sy is Blommeland se enigste heksie. Die partytjie word in die paleis se grootste saal gehou. Die hele saal word met allerlei blomme versier. Dis net papawers en viooltjies en angeliere waar mens kyk. Maar die heel mooiste blom is die silwerroos. Die silwerroos is Blommeland se mooiste en kosbaarste blom en sy word net met die koning se verjaarsdag uitgehaal. Wanneer die verjaarsdag verby is, word die silwerroos weer in haar pragtige blomhuisie van glas gebêre. Sy moet baie goed opgepas word, want die stoute gifappeltjies wil haar altyd steel. Dit is die aand van koning Rosekraas se partytjie. Karel Kat en Blommie Kabouter kom haal vir Liewe Heksie in Karel se motor. Karel het spesiaal van die stad afgekom vir die koning se party. Karel en Blommie klop aan Heksie se deur en sy maak die deur oop. Toe sy vir Karel sien, sê sy: "Haai Karel, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar wat 'n mooi hoed het jy op. Dis mos nie jou ronde bol kuil nie." Nee, Lavinia." Karel sê altyd vir Heksie Lavinia as hy kwaad of deftig is. "Nee, Lavinia, dis my pluiskuil." En Karel trek sy swart strikdassie reg. "En jy lyk net so deftig met jou nuwe rooi pakkie in jou wit missie, Blommie. Hoor jy, ek het 'n nuwe woord geleer, deftig," sê Heksie met haar slim stem. "Ja, ek hoor, Heksie," sê Blommie en hy probeer om nie te lag nie. Karel draai sy snorreslag en hy sê: "Jy lyk self baie charmant, Lavinia." "Wat is dit?" vra Heksie. "Karel bedoel jy lyk deftig, Heksie," lag Blommie. "Ai, dankie Karel," sê Heksie met haar vinger in haar mond. Sy maak mos partymal so as sy skaam is. "Ek het self vir my die nuwe swart jassie gemaak en die sonneblom op my hoed se punt vasgewerk." "Dis eintlik 'n aster, Heksie," sê Blommie. "O ja, ek het net 'n bietjie vergeet van asters," sê Heksie. "Maar kyk my nuwe goue sandaaltjies, hulle is vir wanneer ek dans. Hulle is oulik, hè?" Ja, baie oulik," sê Karel. "Is die eerste keer dat ek 'n heksie met goue sandale sien." "Ek sê altyd ek is nie soos ander hekse nie," sê Heksie en sy skuif haar hoed reg. Karel hou sy arm dat Heksie by hom kan inhak en hulle stap motor toe. Blommie maak vir haar die deur oop. "O, maar julle het darem mooi maniere," sê sy terwyl sy inklim. "Dankie, Lavinia," sê Karel en hy en Blommie klim ook in die motor en hulle ry na koning Rosekraas se paleis toe. "Ah, Karel Kat, ek is bly jy het na my party toe gekom," sê die koning toe hy vir Karel sien. "Ek is geëer dat u my genooi het, koning," sê Karel. "Wat is dit, hè, Blommie? Wat is geëer?" vra Heksie. "Ag man, dit beteken hy is bly die koning het hom genooi," sê Blommie. "Ek is ook bly u het my genooi, koning Rosebaard." "Rosekraas," fluister Blommie hard. "Rosekraas," sê Heksie, "want die kos lyk vir my of dit baie lekker kan wees." "Heksie," sê Blommie verskrik. Mens sê nie so nie." Voor die koning kan kwaad word, sê Karel: "Die silwerroos word vir my elke jaar mooier, u majesteit." "Ja," sê die koning trots. "En die keer het ek dit in die middel van die vloer laat sit waar die kabouters daarom kan dans." "Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar vir my lyk dit of dit vir 'n gifappeltjie makliker sal wees om die roos daar te steel," sê Heksie. Die koning blaas sulke bol wange want hy word nou 'n bietjie kwaad. Maar Karel praat gou. Kom julle, kom ons gaan soek vir ons sitplek." Die drie soek vir hulle lekker stoele uit en net toe hulle sit, begin die kabouterorkes speel. Die kaboutertjies spring almal op en vorm sirkels al om die silwerroos en toe begin hulle dans. Kabouters dans mos altyd in sirkels. Kom ons gaan dans ook, sê Blommie. Ek dink ek sal liewer eers 'n stukkie sing, sommer nou saam met die orkes, sê Heksie. Nee, Lavinia, sê Karel. Ek dink ons moet eers 'n bietjie dans. En hy gaan staan in een van die sirkels saam met die ander kabouters. Heksie en Blommie gaan dans ook saam. Maar die sirkel waar Heksie dans is sommer gou deurmekaar, want Heksie dans elke keer verkeerd. As die kring een kant toe dans, dan dans sy ander kant toe. Naderhand is dit so deurmekaar dat die kaboutertjies teen mekaar vasdans en mekaar pootjie en omval. Toe die musiek klaar is, is hulle sommer baie kwaad. Heksie gaan nie weer in ons sirkel dans nie, sê Kwaitjie, Blommeland se kwaai kaboutertjie. En ook nie by ons nie, skree die ander. Ag, asseblief laat ek ook saam dans, vra Heksie byna in trane. Ek het spesiaal my goue sandaaltjies aan vir wanneer ek dans. Kom dans maar in ons sirkel, Heksie, sê Blommie. Die ander kaboutertjies is baie kwaad vir hom, maar hy weet Heksie se hart is nou seer. Heksie gaan dans in Blommie se kring, maar dit gaan net erger. Sy kan maar net nie reg dans nie. Nou is dit klaar, skree 'n kaboutertjie toe die musiek ophou. Heksie dans nie weer met ons nie. Arme ou Heksie gaan sit maar op haar stoel teen die muur en trek haar hoed oor haar oë. Die musiek hou op en koning Rosekrans sê: "Nou moet ons eers 'n bietjie rus. Die wat wil koeldrank hê, kan dit daar by daardie tafel gaan haal." Karel en Blommie gaan haal koeldrank. Kyk Heksie, sê Blommie toe hulle by haar kom. Ons het vir jou koeldrank gebring. Ek wil nie hê nie, sê Heksie onder haar hoed uit. Dis rooi koeldrank, sê Blommie. Rooi? Vra Heksie en sy lig haar hoed so 'n bietjie om beter te sien. Ja, en dis heerlik, Heksie, sê Blommie. Ag goed, dan sal ek dit maar drink, sê Heksie en sy sluk alles met een asem weg. Toe sy klaar is, trek sy weer haar hoed oor haar oë. Heksie, ek en jy sal net nou dans, hoor, sê Karel. Ek dans deur mekaar, sê ou Heksie hartseer. Toe maar, ek sal jou leer. Ek is 'n kykie van die baan. Wat is dit? Vra Heksie nog steeds onder haar hoed. Ou Blommie sug. Dit beteken hy dans goed, Heksie. O, sê Heksie. Maar voor sy nog iets kan sê, word die groot saal se twee deure hard oopgestoot en iemand sê: "Ah, nou het ek julle." Die kaboutertjie skrik so, almal hou sommer op met praat en Heksie haal haar hoed van haar oë af. "Haai, o," sê sy toe sy sien wie gepraat het. In die deur staan 'n lelike ou heks. Sy het 'n krom neus en op haar kop het sy 'n lang geel punthoed. Tot haar jas en haar besem is geel. "Ha, ek kan sien julle ken my nie," sê sy. "Wie is jy?" vra die koning kwaai. "Ek is die heks van die gifappeltjies," sê sy. "Maar die gifappeltjies het nie 'n heks nie," sê koning Rosekraas. Die ou heks skater van die lag. "Van vandag af het hulle 'n heks en dis ek." Dis darm jammer dat jy sulke lelike ou geel klere moet dra, sê Heksie. Geel pas jou glad nie. Bly stil jy jou ou dom heks, skree die geel heks. Ek weet dat jy nie eers toorwoorde kan onthou nie. Wat soek jy hier, geel heks? Vra die koning. Ek het die silwer roos kom haal. Jy sal dit nie kry nie. Ons sal jou keer, want jy is alleen en ons is baie, skree ou Blommie. Ha, dis wat jy dink, ou kleintjie. Ek gaan julle almal aan die slaap toer en dan vat ek die silwerroos. Julle sal niks kan maak nie. Vang haar kabouters voor sy ons kantoor, sê die koning en al die kaboutertjies storm op die geel heks af. Maar voor hulle by haar kan kom, sê sy net: Ek sê slaap. En daar val al die kaboutertjies en die koning en Karel Kat om vas aan die slaap. Geel heks loop gou na die middel van die vloer om die silwerroos te gryp. Net toe sy dit wil vat, hardloop Heksie na haar toe en slaan haar met haar splinternuwe goue sandaal woeps op haar kop. Toe sy haar slaan, word al die ander kabouters en die koning en Karel skielik wakker. Gryp haar en gooi haar in die tronk voor sy bykom, sê die koning, en die kabouters gaan gooi die nare ou geel heks in die tronk. Lavinia, maar hoe is dit dan dat jy nie getoor was nie? Vra die koning. Ek is dalk nie so goed met toorwoorde nie, koning Roseboom, maar ek is nie die soort heks wat my laat toor nie. Die ou gele het vergeet dat hekse mekaar nie sommer maklik kan toor nie. Lavinia, maar het lyk my jy's nie so dom soos ons gedink het nie, sê die koning vriendelik. Haai koning, sê heksie en sy trap so met haar voete oor mekaar van skaamheid. Toe sien sy dat sy net haar een sandaal aan het. Waar's my skoen waarmee ek die ou persheks geslaan het? Hier is jou skoen, heksie, en dit was 'n geel heks, lag ou Blommie. Dankie, Blommie. Ek het net 'n bietjie vergeet van kleure, sê heksie. Toe, Lavinia, trek aan jou sandaal, ons gaan nou dans, sê Karel. Haai, o, hoe gaan ons dans, Karel? Vra heksie. Ons gaan wals, Lavinia. Hoera, ek weet van wals. My ouma Lavinia het my daarvan gesê. Dis net so 1, 2, wat kom na 2, hè? 3, heksie, sê Blommie. Dankie, Blommie. Ek weet nie mooi van tel nie. Ja, 'n wals is net so 1, 2, 3, 1, 2, 3. Net, Karel? Ja, Lavinia, dis reg, sê Karel terwyl hy sy snor draai. Kom ons wals nou. Die orkes speel 'n wals en daar gaan liewe Heksie en Karel. Hoera vir Heksie en Karel, skree die kaboutertjies. Eina, sê Karel, want Heksie trap op sy tone. Jy moet sê as ek op jou voete dans, hoor, Karel, sê Heksie. Nee, Lavinia, jy dans pragtig, sê Karel. Weet jy, Karel, ek wil nou nie snaaks wees nie. Maar behalwe my ouma Lavinia is ek die enigste heks wat ek ken wat kan wals.